Ek het vandag een wonderlijke mooi blauwkopkolgemander somme hier recht by die taalmonument gekry. Hierdie blauwkopkolgemander kamoufleer baie mooi saam met die klippe, dat voels en slang en al hulle vijande wat hulle wil eet. Nie hulle kan sien wat hulle kan eet nie. Hierdie blauwkopkolgemander, die mannetjies, as hy mooi kyk, het hy een mooi blauw kop. Die mannetjies het blauw koppe deur paar seisoen en die wyfies kan tot 12 eiers lê. Hierdie blauw kop kolgemanders raak 25 cm lang, maar hierdie ene is net 8 cm lang. Hy het 'n driehoekige kop met 'n lang dun staart. Hierdie blauw kop kolgemanders eet mieren en termiete. Een blauwkop kolgemander kan homself kamoufleer, net soos een verkleermannetjie, maar net nie so goed nie. Baie allemaal, ek hoop julle geniet die video.